Daar is hy, welkom by vanaand se vragmotor geselsie. Ons praat vanaand bietjie inligting. Wat is die inligting daar buite? Nou ek moet ons het die streeksvergadering moet vir die 100 man internetspan wat ons sê wel gedaan. Daai manne het bietjie 'n paar goed deur hulle algoritmes gehardloop. En dis baie interessant om te sien as jy, soos wat ek die program verstaan, hoe hulle hom geskryf het, is dat hulle vertaal basies die goed en jy kan iets wat iemand die afgelope 2 jaar lank geskryf het, kan jy daar invoer en dan kan hy min of meer bepaal hoe jou skryfstyl is en jou woordkeuses, komma, punte, daai klas van goed. En op grond van dit kan jy dan kyk wie het wat geskryf. En ek moet sê, dit is nogal redelik akkuraat. So wel gedaan, manne. Daar is baie goed gewees om te sien wie met wat werk en wie besig is om wat uit te dink. En en so werk die inligting maar. Nou, wat ons ook weet, en ook weer eens wel gedaan, hierdie 100 man span van ons het gaan kyk, daar is een van ons rekenaars wat cyberkraker probeer indring het en was amper suksesvol gewees, maar gelukkig het al ons veiligheidsmaatreëls mooi ingeskop en kon hulle die goed mooi geïdentifiseer het en hierdie ding is van so hoë vlak afgedoen dat hulle het Microsoft gebruik om 'n agterdeur te kry en sodoende toegang tot ons goed gekry. Maar soos julle weet, ons goed is redelik veilig. Ons inligting is nie beskikbaar vir almal daar buite nie. Dit word glad nie aanlyn gehou nie. En nodeloos om te sê hulle kon niks met daai inligting basies reg kry nie. Dit het ons so 2 dae bietjie besig hou, maar die manne het daai ding baie mooi uitgepleis. So ja, wel gedaan. Die inligting, en dit kan jy nou maar gaan kyk, daar is nog altyd groepe gewees wat inligting probeer versamel en dit sal ook nie ophou nie. Dit is niks niets vir ons nie. Dit is nie die eerste keer nie en dit sal verseker ook nie die laaste keer wees nie. So die inligting waarmee ons werk, en dit moet julle verstaan, daar's baie mans en vroue daar buite wat graag wil weet hoeveel het al ontvoog. En daai inligting is nie publieke kennis nie, vir 'n goeie rede, want die boervolk weet dat ons nie ons name op lyste wil hê nie. En dit kan ons gaan kyk. Van die onlangste ene was die boeremagsage, waar baie van daai mans onregmatig aangekla is en hulle is in 'n lokval ingelei deur mooi woordkeuses en goed. En dit is niks niets nie. Dit het nogal redelik al 'n paar keer gebeur. En daar is verseker instansies wat graag wil weet wie is die mans en vrouens wat agter 'n sekere saak staan. Nou, die boervolk het 'n baie goeie rede hoekom hulle goed moet beskerm, want ons staan eenvoudig by 'n keerpunt waar ons grond terug wil hê en daar's baie op die spel rakende hierdie ding. Nou, dit vat my dalk terug na 'n ander punt toe. As jy nog nie die 3 ure, min of meer 3 ure hofsaak gaan kyk het, wat in 2021 gebeur het, hoef die aanvanklike tribunaal van die ZHR en ZHBR, wat synoniem is, waar hulle probeer het om die boervolk uit te verkoop aan buite elemente, dan maan ek jou, gaan doen die moeite om daai hofsaak te gaan kyk. Jammer, is bietjie langdradig, maar die inligting daar binne is van kardinale belang en dan gaan jy dalk beter verstaan hoekom ons doen wat ons doen en waaroor die hele storie gaan. So dit is nie so maklik as om net uit 'n boom uit te val nie. Daar is strategiese goed waarmee ons besig is en daar's goed wat ons nie altyd direk vir mense kan sê waarmee ons besig is nie. Maar ons is verseker besig om aan goed te werk. Nou, ons dokumentproses, soos julle weet, is reg oor die wêreld gestuur
vir die relevante departemente en regerings en wie ook al. So daai proses kan nie gedupliseer word nie. Nou daar's weer 'n klomp katrolle wat graag die ding wil dryf en dink hulle kan dit beter doen. Die ironie is dat almal van hulle was op 'n stadium deel van die ZAR boervolk se streeksvergadering gewees en net omdat hulle nou nie hulle sin kon kry nie, gaan hulle nou probeer hulle nou weer hulle eie ding doen, maar dit laat ons bietjie wonder, wat is regtig julle intensie met hierdie ding? Want as ons weer eens daai wonderlike algoritme gaan gebruik en ons gaan kyk wat gesê is en wat geskryf is en gepraat is, dan wil dit voorkom of hierdie manne graag hulle hande op die inligting wil kry om te weet wie is die mans en vrouens wat ontvoog het. En daai inligting sal nooit publiek gemaak word nie. En ons het na raming wat ons op rekord het, is daar omtrent 233,000 erfregtelike boere daar buite. Nou, ons is besig om hulle bymekaar te maak en soos julle weet, ons sê dis 'n 5 tot 'n 8 jaar proses, want die boervolk is nie dom nie. Hulle is al so baie keer om die bos gelei dat hulle nie maklik in 'n name op lyste sit nie. En vir daai rede lê die verantwoordelikheid by ons om seker te maak dat daai inligting nie gelek word nie. En daarom sal niemand ooit weet wat is die getal wat tot dusver regtig ontvoog het nie. Maar ek kan julle verseker, ons is al definitief baie ver, seker ek dink al 3 jaar terug by 'n Gideonsbente verby. So ons groei mooi en sterk en daar is daagliks mans en vrouens wat hulle self ontvoog en hulle by hierdie proses bysit. So as jy nog nie ontvoog het nie, neem jou volkereg op en sit jouself onder 'n nuwe jurisdiksie en word weer deel van die ZAR boervolk wat die regmatige erfgename is vir die Transvaal en die Vrystaat. Nou, enigiemand anders daar buite wat vir jou sê, daar's 'n regering en 'n volksraad en al die goed, jy kan nie daai goed aan mekaar sit voordat jy nog nie die volk by mekaar gekry het nie. En dis dalk iets wat ons weer moet begin leer. Dis baie maklik om sekere goed te sê. Ek kan vir julle sê, ja, ons het klare regering in plek maar wie is die president? Kom ons leer bietjie om vrae te vra. As iemand sulke dom goed kwytraak om vir jou te sê die volk, dan vra jy volk, maar wie is die volk? Want ek kan jou nou waarborg, hy kan self ook nie vir jou sê wie is hierdie sogenaamde volk. Ek weet nie of dit in die wolke is of waar hulle dink dit is of wat ook al nie, maar leer om vrae te vra. Dis nie so moeilik nie. En dis nou maklik om te sê, ja, ons het die beste netwerke, maar waar is daai netwerke? Wys hulle vir my. En ek kan jou verseker, hierdie manne gaan aan hulle moue moet kyk, want daai goed bestaan nie. So, ons is nie nat agter die ore nie. Ons noem 'n graaf en ons sien wat aan die gang is. En hierdie is weer eens 'n inligtingsversamel proses om te kyk wie is die mans en die vrouens wat erfregtelik deel is van die ZAR. Nou die ZAR is nie oop vir almal nie, dis oop vir die blanke bevolking en dis vir die boervolk. En die boervolk, soos julle weet, is nie Afrikaners nie. Die boervolk het 'n gelofte by Bloedrivier gemaak om 'n huis vir die almagtige skepper van hemel en aarde te bou. En dis nie 'n gebou soos die Voortrekker monument nie, daai is 'n Baal-tempel. As dit jou skok, dan doen jy navorsing, nie my glo nie. Maar gaan kyk bietjie mooi. Daai is 'n gelofte wat gemaak is. En daar is sekere goed wat ons dan volgens dit moet begin regkry en in plek kry. Nou ja, as jy oupas en oumas gehad het wat deel van die ZAR, wat die Transvaal en die Vrystaat was in 1899 tot 1902, dan is jy deel van die boervolk. Dit beteken nie as jy noodwendig nie grond besit het, dat jy nie deel is van die boervolk nie. Maar ja, gaan kyk of jy oupas en oumas gehad het wat in die konsentrasiekampe was en wat weggevoer is na Ceylon en daai plekke sit die Lena toe.
Dit maak jou 'n erfgenaam van ietsie baie spesiaal wat baie graag wil hê, maar nie hulle hande op kan sit nie. En dit is hoekom die tribunaal en die streeksvergadering daar is. Ons is daar om daai regte te beskerm en ons sal dit beskerm, want ons weet wat is dit werd. En die aanslae sal altyd daar wees, daar sal weer 'n nuwe een. Maar ja, gaan kyk na die dokumentasieproses. 2021 is daar dokumentasie ingedien en jy kan nie na die tyd kom en 'n nuwe ene probeer skep nie, want dit is klaar gedoen. So éventueel sal hierdie goed seker maar in 'n hof eindig en nie in 'n statutêre hof nie. So ja, hou maar die spasie dop, doen die regte ding, ontvoeg jouself en maak weer deel uit van die regmatige erfgename. Kry 'n nuwe idee en help ons bou aan dit wat ons voorouers met bloed en sweet voor betaal het. Seën vrede vir julle, als wat mooi is.